Amen. Kom ons bid en dan gaan ons aan. Hemelse Vader, eendag sal ons sien hoe groot spore was. Dankie dat u dit kom groot maak het. Dankie dat u heerlikheid uitgestort is in elke vrou. Here, dat as sy haar man sal soen, sal daar die heerlikheid ook weer omvloei. Ons eer u daarvoor. Asai, ek gaan vir jou bedien uit Spreuke 31 vers 10. En in alle jare wat ek in die bediening is, is dit die eerste keer wat ek uit Spreuke 31 uit bedien. Daarvan af vers 10, hy kom en hy sê, wie sal 'n deegsame vrou vind, haar waarde, is ver bo korale. Nou manne, julle weet hoe sag 'n koraal is. En dit is wat God vir jou vanoggend wil sê. Hanteer haar saggies, hanteer haar soos 'n koraal, want die Here het haar diep, diep gaan uithaal. Die hart van haar man vertrou op haar, en aan wins sal het hom nie ontbreek nie. So ek wil vir jou sê, jy het 'n baken gekry van die Here af toe jy vrou gekry. Jy het wins gekry, jy weet het nog net nie, maar na vanoggend sal jy verstaan. Sy doen aan hom goed en nie kwaad nie, al die dae van haar lewe. Sy sorg vir wol, vlas, sy werk met gewillige hande. Sy is soos die skepe van 'n handelaar, wat van ver af bring die brood in. Sy is nie 'n skip nie, sy is soos die skepe. Sy staan op as het nog nag is. Sy gee voedsel aan haar huisgesin en die bestemde deel aan haar diensmeisies. Sy dink na oor 'n stuk grond en koop dit. Van die vrug van haar hande plant sy 'n wingerd en dit is ons skrifgedeelte vir die vrouens. Sy dink na oor 'n stuk grond, sy koop dit van die vrug van haar hande. Plant sy 'n wingerd. Sy omgord haar lendele met krag en hou haar arm stewig. Sy voel dat haar wins goed is en in die nag gaan haar lamp nie dood nie. Sy steek haar hande uit na die spinstok en haar handpalms hou die spoel vas. Sy brei haar handpalm uit na die ellendige. Sy steek haar hande uit na die behoeftige. Sy is nie bevrees vir haar huisgesin vanweer die sneeu nie, want haar hele huisgesin dra skarlakenstof. So dan moet julle manne nou verstaan, hoekom sit ons altyd vele klere uit, wat by mekaar pas. Dis ons job, dis ons story, job description, uit die woord uit. Sy maak vir haarself bekens. Haar tabbert is fyn, linner en purper. Haar man is bekend in die poorte, as hy saam met die oudstes van die land sit. Sy maak hemde, sy verkoop dit. Gordels lewe sy aan die handelaars, sterkte en eer is haar kleed, sy lag oor die dag wat kom, haar mond maak sy oop met wysheid en vriendelike onderrigting is op haar tong. Soos sy vir julle sê, manne, as hulp, bietjie die kant toe, bietjie daar die kant toe, dit is ons story, ons is nie net emosioneel om goed met julle uit te praat, ons is julle hulp om hierdie vir julle te kan gee. Opmerksaam gaan sy die werksaamhede van haar huis na, dat die brood van leiheid eet sy nie. Haar seun stree op en noem haar gelukkig, haar man ook en hy prys haar. Baie dogters het hulle knap gedra, maar jy oortref almal. Die bevalligheid is bedrog, die skoonheid is nietigheid. Die vrou wat die Here vrees, moet geprys word. Gee haar van die vrug van haar hande en laat haar werke haar prys in die poorte. Nou die hele naweek het ons by die gedeelte stil gestaan, Johannes 12:26, as iemand my dien, laat hom my volg, en waar ek is, daar sal my dienaar ook wees. En as iemand my dien, sal die Vader hom eer. So ons het nog nie by daardie gedeelte uitgekom nie, want dan sal die Vader
haar eer nie. Hier kom dit nou. Hoe eer die Heere ons, een vrou wat die Heere vrees, sy moet geprys word. Vers 31, gee haar van die vrug van haar hande en laat haar werke haar prys in die poorte. En dit is die anointing wat op julle vrouwen sal lê na die naweek, dat sy regtig in die poorte sal gaan en daar sal die Heere met haar wees en sal haar hande werk geprys word. Vers 16, ons skrifgedeelte, sy dink na oor 'n stuk grond. Sy koop dit, van die vrug van haar hande plant sy 'n wingerd. Nou hier word die volmaakte bruid beskryf. Die vrou is 'n voorbeeld van 'n deegsame vrou. En ek gaan so hier en daar die Engelse vertaling aanhang, want daar staan, sy verstaan amazing grace. Die Hebreeuwse woord is kail, wat beteken, sy is 'n vrou wat oorlog maak. Beskryf as krachtig, ryk, uitstaande, morele geregtigheid, wat nie leeg is nie, wat 'n goeie fondasie het, integriteit het, magtig soos 'n weermag. En hier word ook verwys dat die eindtyd bruid, the warrior bride of Christ. The prize for her was greater. Sy is hoofie, dier betaal, deur die bloed van Jesus. Jy as man is geseend, want die vrou, wat die Heere vir jou gegee, jy kan vertrou in haar. So, as Jesus by ons as vrouens kom na die naweek van spore, en hy vra vir jou water om te drink, dan is jy genoeg gevul, om vir die Heere te kan gee, lofprysing, aanbidding. You will not bring disgrace to his name. Met ander woorde, jy sal nie jou man afdraag. In geen gesprek. As jy oor jou man wil praat, dan gaan jy in jou binnenkamer en jy praat met die Heere. Dis in elk geval net hy wat julle by mekaar hou. En altyd praat ek van die huweliksgedeelte, wat ons praat van die driehoek, en dat dit vir elke man en elke vrou 'n aanmoediging sal wees in Suid-Afrika en deur die wêreld. Hoe nader julle as man en vrou kom, hoe nader kom julle na die Here toe, en dis die naaste wat julle by mekaar kan wees. Manne, ek moedig julle aan, want julle vrouens se opdrag is volgens hierdie vers van 31 en vers 16, dat sy gaan teruggaan en sy gaan 'n wingerd in haar huis plant. En daardie wingerd wat sy in haar huis moet plant, sy gaan na jou toe kom, die vrymoedigheid hê om vir jou te sê, my man, kan ons elke oggend van ons lewe nagmaal gebruik. En vrou, as jy nog alleen is op die stadium, plant in jou huis 'n wingerd. En ons gaan kyk na die skrifgedeelte. Psalm 45 vers 12 sê, as die koning die skoonheid begeer, want hy is die Heer, buig u dan voor hom neer. Dat jy as vrou weet, jou skoonheid sal altyd van die Heere afkom, want jy het geleer in die naweek hoe om skoon te bly. Jy het geleer wat dit is om in diepe aanbidding te gaan, en waar die Heilige Gees in jou is, en waar hy goed uit jou siel uithaal. En hoe meer hy uit jou siel gaan uithaal, is dit eintlik die supernatural botox. Weet nie of julle dit weet. Ek sê, dis die supernatural botox. Want 'n vrou wat die Here dien,
raak net al hoe mooier, want sy raak sagter, en sy begin iets van haar waarde te staan. Vers 13 word gepraat van die wool en die linnen. Die wol is die symbool van reinheid en ook van gerechtigheid. Hy sê in Matteus 5:8, salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. En dan sal julle verstaan na hierdie naweek, dat jou vrou so opgewonde is om jou alles te vertel. En ek vertrou die Here, dat huwelike so rein sal word, dat een man en een vrou saam die Here sal dien, en dat encounterings plaas sal vind. Want ons is in hierdie tyd, waar ons bruidegom enige tyd kan kom. En daarom weet ek, lê die salwing op julle as vrouens, waar julle spore gelos is op Lapisbaai. She delights in the works of her hands. Die dui ook, letterlik soos wat Santi gesê het, daar word mense opgerig. Vrou sal mense oprig, sy sal hulle koop. The feet of bread, die symbool van die geestelike voedsel. Die vrouens, dat jy in jou binnenkamer sal gaan, en dat jy skrif oor jou man sal begin bid. Nie dat hy moet word soos jy hom wil hê nie, maar dat hy regtig daar die man sal wees wat in die poorte sit. En daar die poorte is my eintlik baie meer as wat hierdie woord sê. Ek onthou toe ons in Israel was en ek daar saam met my man gestap het. Toe sê ek vir hom, uiteindelik kan ek jou wys wat ek elke oggend oor jou spreek, die meeste van ons oggende wanneer ons communie gebruik. En toe steer hy een poort gegaan het, toe sê ek vir hom, sien jy hierdie poort? Dit is wat ek vir jou bid, dat jy daar encountering sal hê, en dat jy daar sal besef hoe groot dit is, die wolk van getuienisse in die hemel, wat ons aanmoedig op hierdie aarde, dat jou man gebid, ingebid sal word, gesalf sal wees, om in die poorte van geregtigheid te sit. Want dit is waar hulle altyd die oorlog heen gevat het, was na die poorte toe. Dat jy jou man sal beklee as 'n warrior. Even in the night season, sy bid in tye van nag tot die dag deurbreek. She is like a trading ship bringing divine supplies. Nou hierdie het ek hulle geleer ook hierdie naweek, om regtig in hemelse plekke te gaan staan. So as jou vrou so 'n bietjie hoe is, dan moet jy weet, sy het 'n draai voor die troon gemaak. En as jy dan vir haar sê, maak vir my kos of wat ook al, en jy sien die vrou staan voor die stoof en die kos brand, dan moet jy net weet, die encountering was groot. Maar jy sal dit sien, waar sy regtig in hemelse plekke in beweeg het, en waar sy vol van die krag van die Here terugkom, deur daar die voorhangsel in haar huis inkom, sal daar 'n salwing in daar die huis wees. En sy dink oor stuk grond, sy koop dit van die vrug van haar hande, plant sy te winger. She girds her loins with strength, makes her shoulders strong. Dit beteken, jy is anointed om Christus Jesus te dien. Jy kan dit dra op jou skouers as vrou. Her prayer life, her lamp, overcomes her circumstances. So sy gaan partykeer dit ook met jou doen. Jy sê, man, ek nodig dat jy my salf, en dat jy vir my bid. En manne, doen dit. Jy het vanoggend gesien ons mense salf, doen dit.
want is die grootste geskenk wat je vrouw kan gee. Jy sal verbaas wees of jou beauty uit daar uitkom. Die spinwiel spreek van a wheel in a wheel, met ander woorde, dat die Here jou hele huis sal leer, waar die geveg werkelijk plaasvind in die geestesrealm. Want is nie in die huis nie, is in die geestesrealm. Everyone is covered and scarlet. Met ander woorde, jy sal een vrou kry wat die volgende doen. I apply the blood of Jesus over my husband and my children. So as jy sien, sy vang eers so stapje en hy gang af. En jy sien, haar skouers is reg op. Jy sien, sy maak haar gereed vir fight. Want jy weet, sy loop met die krag van die bloed van Jesus. The sons and daughters arise, she will pray for her husband that is in the gates of the city. En ons begin praat oor die gedeelte, sy dink na oor een stuk grond en sy plant die wingerd. Johannes 15 vers 1 sê die woord, Jesus sê, ek is die ware wynstok, my vader is die landbouwer, bly in my soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra van homself, as het nie in die wynstok bly nie. So, julle ook nie, as julle in my nie bly nie. Hy sê, ek is die wynstok, julle is die loote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. En dit is waar die Heilige Gees my heen gelei het. Want die communion is mos maar die vrug van die wynstok. En dat jy profeties in jou huis sal gaan, en dat jy as vrou ergens nagmaal sal neersit, communion sal neersit, en dat jy sal weet, daar is 'n kontakpunt wat ek met die Here het. Daar maak ek seker, dat ek in die wingerdstok die loot is, wat vrug sal dra. Daar maak jy klaar met soveel goed wat ek jou sal wys. As ons kyk na die eerste wingerdtuin, as ek het vir jou so kan sê, wat eintlik genoem word die plek waar die parsing is, die olyfberg, Getsemane. As die eerste bloed van Jesus wat daar uitgevloei het, gevrees. En mag die Here julle as man so anoint, dat julle borskas, julle hart, vir julle vrou sal wees, 'n plek om haar kop neer te lê. 'N plek waar jy haar kan koester, waar jy haar kan vashou. As jy teen sy bors lê, vrou van God, hoor sy hart, hoor jou man sy hart met die een oor, en bid vir hom, dat hy nie in die tye sal vrees nie, bid vir hom, dat hy die man sal wees in Suid-Afrika, wat in poorte opstaan, wat nie negatief sal praat met die land, maar wat 'n salwing sal hê in hulle gesprekke. Die eerste woorde wat Jesus aan daardie kruis gesê het, is: Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen. Daardie geweldige stryd om jou seer een kant te lê, jou teleurstelling, jou skokke, en te sê, Here, hulle het nie 'n klou hoe seer hulle my gemaak het nie, wat hulle regtig aan my doen. Dat ons by daardie plek sal kom en sal sê, Here, as die seer in my hart is, maak die saak of dit 'n man of 'n vrou is nie. As daar ongelukkigheid in my hart is, Vader, dat ek die salwing sal dra van die krag van die bloed van Jesus. En ek kan sê, Vader, ek vergewe daardie mense,
want hulle weet nie wat hulle gedoen het nie. En vrou, dat jy ook sag gesalf sal wees, om jou man te help om te vergewe. Jy ook sal sê, vergewe my Here, want ek weet nie as vrou wat ek gedoen. Vergewe jouself, maak die saak met die Here uit. Moenie wag tot eenmal 'n maand sy nagmaal of sy komunie nie. In Handelinge sê hulle het van huis tot huis gegaan. Hulle het elke dag die brood gebreek. En dit is nie waar hulle geëet het nie, dis 'n verwysing na nagmaal. Daar kom Jesus, hy sê, vrou, daar is jou seun, seun, daar is jou moeder. En hy gebruik nie hierdie woorde, waar hy van ma sê, waar hy van moeder sê. Maar hy kom en hy maak sy ma Maria vas aan Johannes. Johannes was die een wat in die bors van Jesus gelê het en Jesus' hart gehoor het. So tussen al sy disciples was hy die een genoem. Een wat die Here lief het. En dat jy as vrou sal besef, die tyd van lemon meringue en coffee shops en al die goed is gone, dis verby. Maar dat jy sal besef, die Here is nou besig in hierdie tyd om vrouens by mekaar te voeg, wat sal saam staan, net soos wat hierdie familie gevorm is, waar Jesus gesê, maar daar vrou, daar is jou seun, seun, daar is jou moeder. Jesus het ook dit gesê om die waarheid uit te bring, ook vir Maria. Want jy sien van daar die oomblik af, het sy eie ma, Maria, hom ook aanbid as verlosser. Vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Hier die ding wat vir al ons vrouens so dikwels beleef. Weet jy man, jy het 'n deegsame vrou gekry. Jy het nie 'n superwese gekry nie. En van vrou se kant af wil ek ook net vir jou sê. En ook na die man se kant toe. Kom ons hou op om mekaar seer te maak. Want jy sit reg voor in die kerk. Maar kyk hoe lyk jou lewe eintlik. Want is so seer, jy weet, jy kan maak asof hierdie goed nie aan jou saak maak. Maar dis goed, dis klein jakkelsies wat in jou huis inkom, en wat die vinger omverdien. En dat dit nie saak maak hoe jy voel nie, dat het nie vir jou sal gaan oor gevoelens, nou voel ek, ek moet communion gebruik of nagmaal gebruik nie. Dat het vir jou iets sal word van dagelikse brood. Daagliks wat hulle daar die manna opgetel het. Sê vandag, as jy my stem hoor, sê die Here, moenie jou hart gaar nie. Kom ons vuiste vanoggend. Die Here kyk na huwelike. Ons is daar die man en vrou wat regtig represent die bruidegom en die bruid. En dis hoekom Satan huwelike so fel aanval. Dis hoekom hy so hard slaan, dat nie al twee in unity die Here kan dien. Want hy weet, hy slaan 'n slag dan. Jy sien, hy ken Jesus se woorde baie goed, waar Jesus gesê het, 'n huis wat verdeeld is, teen homself kan nie bly staan. Maar as jy daar die communion gebruik, en jy drink saam van die bloed van Jesus, en jy eet saam van die liggaam van Jesus, dan is daar geen groter unity wat kan plaasvind as dit nie. Want jy neem Christus Jesus in jy. En as daar dan 'n furious fight was, dan besef ons mos van alle kante af. Wie is in ons? En dat ons nie 'n soeker sal wees van kwaad nie,
maar dat onze soeker sal raak van die licht wat in mekaar is. En daardie, na die 3 ure van duisternis wat Jesus gehang het, roep hy uit, my God, waarom het jy my verlaat? Hy noem nie meer God, Vader, het van God geraak op daardie stadium. In die strijd in vandaagse tijd, die onverstaanbare dingen wat aangaan. Maar jy het mos nou geleer vanochtend om 'n wingerd te gaan plant in jou huis. En wanneer jy daar die brood neem, sy lichaam, en daar die drink, die vrug van die wijnstok drink, sy bloed, dan weet jy mos, jylle is in 'n covenant met mekaar, maar ook met die Here. En dat jy as vrou weet dan, maar al gebeur wat om jou, al is daar hoeveel ontrouheid om jou, al sien ons wat wat gebeur, die een die sy lichaam ons nou eet, en die een die sy bloed ons nou drink, sal nooit ooit verander. Niks wat ek gedoen het, kan doen, sal doen, kan my skei van die liefde wat daar is, in Christus Jesus. En dis moeilike tye, kom is die Here sy stem so stil. Jy het seker ook al gehoor van daardie gedeelte, as jy besig is om 'n toets te skryf, dan is die onderwyser stil, en jy skryf die toets. Sodat ons sal weet, daar gaan tye kom van loutering. Maar dat ek weet wie in my is, Jesus roep uit, hy sê ek is dors. Die stryd om God te aanbid in gees en waarheid, nie net wanneer ek so voel nie, dat ek weet daar gaan kere kom, dat ek weet, dit gaan nie net waarna ek dors is nie. Dit gaan nie net me and I in my wil nie. En dat ons vir mekaar sy behoeftes daar sal wees, as man en vrou. En ook waar ons staan as enkel is, kom die Here ook en hy sê vir jou, ek is jou maker en ek is jou man. Dat jy ook weet, al het jy niemand om saam community gebruik nie as vrou, jy het dit geken, jarenlang, dan weet jy, maar sy vleels oor jou, sy vaandel oor jou, is die van die liefde, en hy bring jou in sy wynhuis in, en dat jy daar communion sal gebruik, jou hart skoon kry, vrou. Ek wil bid dat daar salwing sal wees, op elke huwelik, in hierdie land van ons, wat sal dors na vrede. Jesus kom en hy sê aan daar die kruis, dit is volbring, dat jy ook by die punt sal kom in jou lewe, man en vrou, of enkel vrou wat hier sit, en wat jy sal sê, iets dan, dis nou klaar, die spore wat ek geloop het op Lappiesbaai as vrou, het ek gisteraand vir jou gesê, take a dive, gaan duik het uit, gaan maak die spoorkie, die twinkies weer mooi, en vat hom saam na jou huis toe. Jy kan aan dit niks doen nie. Wat jy die Here gisteraand mee vertrou het, gaan jou grootste fight word. Om vry te bly. Manne, julle het groot gemis gisteraand met daardie vrouens op die strand. Toe die joy van die Here oor hulle kom. Hulle was so, so beautiful geweest. Dat ek absoluut alles sal doen, wat ek kan doen, en die res vir die Here los. Moenie niks gaan doen nie, daar die gedeelte wees stil, of laat staan, en weet wie is die Here. Dit is dan, jou gebedstyd, wat jy in jou binnenkamer gaan, en die strategie kry, wat jy moet doen. En jy staan op, soos ek julle geleer het, en jy doen dit eers in die gees, en dan gaan jy daarna, en jy doen dit in die vlees. Die stryd deur sy bonde het daar vir my genesing gekom, om dit te bly glo. En dit is wat
wat so wonderlijk is als een man en een vrouw vrij is waar die Heilige Geest is. Dat als daar ziekte toestand in die huis is, dat jullie mekaar kan salf voor jullie die pleisters opplak. En kan bid, Jesaja 53 vers 5, deur die bonde van Jezus het daar genezing gekom. My strijd was sy strijd wat hy oorwin het. En daarom is ek meer as 'n oorwinnaar in Christus Jesus. In die gedeelte Vader, in die hande gee ek my gees oor. Dan word om te sê, Here, hier is my gees. As het in u hande is, dan weet ek gaan u in my gees plaas precies wat u wil is. En Here, wanneer ek my verlustig in u, en wanneer ek regtig besef waaroor gaan die communion, as ek werkelijk besef waaroor gaan die bloed van Jesus, waaroor gaan die lichaam van Jesus, en ek neem dit in, dan is hy in my, wie die wil van God ken, dan is hy in my, wat die naaste aan God is, wat aan die rechterhand van God sit, dan is die grootste middelaar in my, en al wat ek hoef te doen is, om te vra Jezus, die Heilige Geest is in my gees, die Koninkryk van God is binnenkant in my, en met die vinger van God, kan ek sien in my leven, hoe bevryding plaasvind, dat is daar aanvallen op julle huis is, aanvallen op mekaar is, dat jylle sal weet, jylle het die autoriteit in die naam van Jezus, die naam bo elke naam, om die volle wapenrusting van mekaar aan te trek, om te sê, ek trek jou aan die helm van verlossing, ek sit op jou die borsharnas van gerechtigheid, dat jou hart toe sal wees, en die vijandse pijle gaan vir die hart, want die woord sê, jy bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe. Daaruit is die assignment wat ons op die aarde moet kom doen. En dan trek aan die gordel van waarheid, dat jy die waarheid sal leer ken en dat die waarheid jou sal vrymaak. Dat jy die woord van God sal inneem en sal sê, maar is iets in my huis wat my wil bind. Maar dat jy die waarheid van God sal leer ken en die waarheid sal huisgesinne vrymaak. Want as jy gaan spreek tegen die duisternis, en jylle staan op omdat die koninkryk van lig in jylle is, en jylle begin saam bely, en jylle begin saam die aangesig van die Here soek, dan kom en hy sê vir jou, wat twee of drie in sy naam is, daar is ek in hulle midde. Met ander woorde, Jesus is nie net op 'n plek waar hy op 'n troon sit, vandat hy die aarde verlaat het. Jy kan hom nie net in 'n boksie sit, en net vir my een skrif wys en sê, hy het gesê, hy gaan op die troon sit, en daar sit hy vast. Want sy woorde was, in Matteus 28, kyk, ek is met julle, al die dae, tot die volleinding van die wêreld. Dat julle oop sal gaan, in julle huise. Weet daar die gedeelte in Handelinge, is so beautiful daar staan, en aan ons tafel, sal Jesus die eregas wees. Dat jylle sal weet, waar jylle om daar die tafel sit, wie die eregas is. God, jou gees sal vul. Waar begin ek heel word? In communie. In Israel, met hulle ding, Jode, hulle noem dit Shabbat-ete. Shabbat-ete beteken, dat die vorige week sê ons vir dankie Here, dat het geseend was, en dat ons kinders veilig terug is, en om die tafel kan sit. En ook dankie Here, dat die volgende week ook geseend sal wees, soos die vorige week. En weet jy, dis ietsie wat ek maar net vir jou kan sê,
Kry ergens in jou leven, maak die saak wat se dag. Maar net die ietsie wat jylle saam om een tafel kan sit en eet. Ons is nie jode nie. En as jy Shabbat doen, fine. Maar ek gee nie hier vir jou een teaching om te sê, gaan doen dit nie. Ek wil vir jou sê, daar is een groot, groot blessing in dit. Van 3 uur begin die eerste bassein blaas. En dan is het uitvaltyd. So die vrou begin die kos maak. En manne, die manne gaan koop die blomme. Al loop al jode met daar die blomme af in die straat, is amazing. Met die bosse blomme. En hulle loop met die passie hoor, die swart wiet die wip net so. En die saaidies maak net so rrrr. Met die blomme van die Shabbat tyd. Is die tyd van vrede in die huis. En weet jy, dan het hulle nie een keuse nie. Hulle mag net een week vir mekaar kwaad bly. Want hulle moet vrede maak om daar die tafel. Nou as jy regtig Handelinge verstaan, en jy hoor van dag tot dag, breek hulle brood, weet jy wat my volgende sin gaan wees? Ons is in die pelmseats, om te kan regmaak met mekaar, en nacht. Want nagmaal doen my om te vergewe, soos die Heere my vergewe. Nagmaal plaas een druk op my geloof, om die woord te bely, deur sy bonde het daar vir my genesing gekom. En as deur sy bonde vir my genesing gekom het, dan is het elke wonde, waar het daar die deur en kroon gedraad, dat in sy hoofd ingedruk was. Nie die ou kroontjie wat ons sien, dit gelyk soos 'n beanie, soos 'n mis wat hulle in hom ingeslaan het, waar hulle sy hande deurboor het, sy voete deurboor het, sy rug oopgeslaan het. Gaan lees bietjie Jesaja 52, as man en vrou saam, as enkel lopende saam, gaan lees bietjie dit, en sien dat Jesus aan daardie kruis gelyk het soos 'n geboegde lam. Jy kon nie gesien het, is een mens nie. Laas sondag toe ek so die nagmaal bedien, gaan daar net iets deur my. Daar die een in die regterhand, die Jesus moes gesê, dink aan my. Waar Jesus gesê, vandag sal hy saam met my in die paradijs wees. Jy weet daar die ander twee wat gekruisig was, is net gekruisig, hulle was die gegeesel. So toe daar die een gekyk het na Jesus, my sien amper kan jy sê die massa vleis verhang. Kom gaan ek so in detail in, wat die kruisig naam betref. Jy kan verstaan, daar kon geen grote prijs betaal word, in jou genesing, so dat jy jou sal word vir die aardie. En dan net as hulle daar die kat sou gevat het, dan was daar aan bene, eister, glas. Jy kry mos daar die vishoek, jylle manne moet my help, maar het sikke 2 hoeke. En dis precies hoe dit gewerk het. Wanneer hulle Jesus geslaan het, het daar die hoeke en daar die hakke in sy vleis ingegaan. En hoekom hulle die Romeinse soldate gekies het om hom te slaan, is omdat hulle die breedste is. Die geeseling is die breedste. So wanneer hulle daar die kat teruggebring, daar die sweep teruggebring, as stikke vleis, uit ons Heere uitgerik. Dis nie net bloed, wat geval het nie. Dis vleisstuk. Net dit jou bietjie beweeg, wat was die prijs reg? As hulle nou vir my moet sê, enige een van my 2 dogters gekruisig moet word vir die wêreld, sal ek as ma sê, kruisig my. Hoe seer was het vir God, Abba Vader, om sy seun te laat kruisig, wat nog nooit iets verkeerd gedoen.
wat het die vaders haar gegaan. Weet jy, as jy so bitter zwaar kry, jy is moedeloos nie, jy sikkel met goed. Van 9 tot 6, net voor die Sabbat breek, moet hy daar die kruis gaan. Waar jou lewe daar begin, die moederskoot, 6 ure van conceptie af, sien hy van die begin tot die einde, wat jou lewe gaan wees. En daar is niks in die gedeeltes, wat hy nie vir jou opgeoffer het. Hy is so groot, toe hy daar die kruis gaan het, wat jy nog mee gaan sikkel, wat nog seer in jou lewe gaan wees, het hy gesê, iets dan, dis wat hy, van hier kan wat, en daar die kant. As jy vergewe, sê hy ook vir jou, verwyder jou sonde so ver van die ooste en die weste. Die ooste en die weste kom nooit in mekaar het. Wetenskaplik wys, is net woorde wat hy gesê het. So, in communion kan jy ander vergewe en jy kan ook vrykom. Ons gaan dit nou doen ook, so ek wil net vra dat julle asseblief net julle mense sal uitkry, Johanna, wat bedien. Maar ek vra jou, moenie nou eet van die brood nie. Laat ons allemaal dit kan saam doen. Dankie baie. Chosen from the forsaken, I am.
Is geen net kans dat allemaal krijg. Je kan zo lang je woord oopmaak, ek wil verschrikkelijk graag hier met je woord oopmaak in Lukas 22. Vanaf vers 15. Die woord van die Here kom ook en hy sê ons moet onderskei as ons die nagmaal gebruik, zodat ons nie in die oordeel bly nie. In ander woorde, as ek nagmaal gebruik, net omdat dit vir my 'n ritueel is, en ek onderskei nie regtig waarvoor dit gegaan het nie, dat dit die teken is van my vergifnis, maar dit is ook die simboliek wat ek moet reg maak, ook met die Here, en waar ek ook moet sê, vergewe my Here, as ek goed gedoen het. So met ander woorde, as ek net nagmaal gebruik en ek doen dit nie, dan staan ek nog steeds in die oordeel van die Here. Jy moet dit verstaan, waaroor gaan dit. Nou as jy kyk net na die gedeelte daarvan, na vers 10, dan was die teken gewees waar die nagmaal gehou sou geword het, dat jy 'n man sal vind wat 'n kruik water dra. Nou kan jy dink hoe voel Jesus se hart. Hy gee die opdrag en wat so verskriklik mooi is, daar staan ook, en toe hulle daar kom was alles in gereedheid gebring. Nou hierdie alles in gereedheid gebring, sê ons iets van die supernatural, alles was daar. Die van julle wat in Israel was, as jy opgaan in hy boorvertrek en wat glad nie meer lyk vandag, soos wat het gelyk het nie. Maar ons kom definitief achter dat Jesus laaste ingekom het. Een sekerheid, een gesprek buiten daar die boorvertrek gehad met sy vader. Soos wat hy so dikwels gesê het, vader, soos wat ek die dinge sien doen, dit doen ek net so. En kan jy dink hoe hy daar die trappe opgaan? En hy hoor die gesprek aan wat voor hom afspeel. Was sy disippels stry, wie is eintlik die belangrikste om die tafel? Daar die kruik water was hy vir niet opgedra. En daar die boven trek. Hy bind een handdoek om sy middel. En hy begin hulle voete was. Judas sê, Petrus sê, kom Here. Moenie nie my voete was nie. Aan my hele lijf. En hy sê vir hulle, wat ek nou doen, staan julle nie. Maar soos ek julle dien, moet julle mekaar gaan dien. En die grootste anointing in bediening is, die grootste anointing, as jy nie dink, jy is beter sien nie. Dis waar die salwing lê in die dien. Want hy het nie omgegee om hulle vuil voete te was nie, en stofvoete nie. Ek kan nie dink toe hy by daar die voete van Judas afgevee het met daar die handdoek, wat deur hom gegaan het. Hy weet van die 30 sikkel silwer in Judas se sak, hy weet van alles. Maar wat my shock
baie aan tafel gaan sit. Johannes, skuif jy op. Judas, skuif jy op. En daar die sitplek was al die pad leeg gewees. Dis hoe hulle Pesach gehou het. En daar het Pesach communion geword, nagmaal geword. Hy gaan sit tussen die een wat haat en wat lief is. Jesus in die middel. En hoor sy woorde. Ek het baie sterk daarna verlang om hier die Pasga met julle te eet voordat ek ly. En daar die ete verander skielik. Vier glase wat daar staan met die Pesach. Alles op daar die tafel gaan toe net oor twee goed. Die brood en die vrug van die wynstok. Jesus gaan sit aan daar die tafel en waar hy altyd in Pesach gehou het, drie brode wat in 'n sakkie was, al die jare, tot met die koms van Jesus, tot met haar die boer vertrek. Het hulle altyd die middelste brood uitgehaal met Pesach, wat as Isaac dui. En daarom weet ons, al sê die woord nie, dit was daar die een wat hy uitgehaal het, nie weet ons die belofte wat God vir Abraham gegee het, hoe Abraham bereid was om sy enigste seun, sy liefling, nie enigste seun, nie sy liefling seun te gaan offer. Het, het God vir hom gesê, 'n belofte afgelê en gesê, ek gaan die Redeemer stuur. Dis hoekom hulle daar die een seat altyd oopgehou het en na een glas nooit gedrink het nie. En daar kom Jesus en hy haal die middelste uit en hy draai dit. Dis nie meer brood nie. Hy sê, dit is my liggaam. En daar die glas wat nie gevat is, die vat hy. Want dit was sy seat wat geordyend was van die voorlegging van hierdie van die voorleg van die aarde af, nog voordat enige iets was. En ek kan nie dink, toe daar die vrug van die wynstok so rooi lê in daar die beker, dat hy daar die beker vat en dat hy weet, hy gaan bekers vol bloed uitstort van daar die kruis. By daar die brood gebreek het en vir hulle gegee het, het hy geweet, as profeet. Ek gaan gebreek word vir mense wat gaan glo en mense wat nie glo. So ek sê vir julle, ek sal sekerlik nie meer daarvan eet, voordat dit in die koninkryk van God vervul is nie. Toe hy beker geneem het, dank hy en sê, neem dit en deel dit onder hulle. Neem daar die bloed van Jesus. Deel dit onder mekaar. Deel uit vergifnis. Gee aan mekaar vergifnis. Spreek mekaar vry van sondelas. Sê vir julle, ek sal sekerlik nie drink van die vrug van die wynstok voordat die koninkryk van God gekom het. En weer is daar in die hemel 'n tafel op die oomblik wat nie net 'n paar omsit nie, maar wat dol leeg is. Maar ergens op daar die tafel staan brood en 'n beker. En hy wacht vir jou en my. En hy sê, ek sal nie weer dit doen, voordat jy van huis. Kan jy dink, hoe gaan dit wees om daar die tafel, as jy God gekies het, as jou vader, Jesus as jou verlosser? Kan jy dink, hoe daar die anointing gaan wees, as jy om daar die tafel sit? En seker sy woorde sal weer wees, dat het sterk daar aan verlang.
om met jou bruiloft te vieren. So weer gaan hy tafel verander derde keer. Hy sag communium bruiloft. Daarop neem hy die brood, nadat hy gedank het, breek het, hy gee dit aan hulle, sê, dit is my lichaam wat vir julle gegee word, doen dit op my gedagtenis. Doen dit tot my gedagtenis, die Grieks Hebreeus beteken into remembrance. En daar die into remembrance beteken, kom in my rekord in. Want dit is wat hy gedoen het. Hy het vir jou en my daar die rekord opgestel, dat daar nie rekord gehou sal word van ons in die hemel van kwade goed. Wat in die boek van die lewe geopen sal word. Het so neem hy die beker na die maaltijd en hy sê, hier die beker is die Nieuwe Testament in my bloed, wat vir julle uitgestort word. Ons weet ook waar daar die Nieuwe Testament begin. Handelinge 2. Het is die Nieuwe Testament. So nagmaal is hy net die brood, sy lichaam en sy bloed wat ek drink. Het is elke keer ook vir my Nieuwe Testament. Want ek gesê, dit sal uitgestort word. En dis waar die Nieuwe Testament begin het. So ek word teruggeruk tot in daar die boventrek om te sê, dis die Nieuwe Testament. Wat hulle beleef het met die Nieuwe Testament, waar die vier van tongen op hulle geris het, waar hulle uitgegaan het en een beeldnis gaan vertel het wat die Heere vir hulle gedoen, dis ook nagmaal. Kan ek vir jou sê, is die eerste keer wat Heilige Gees het aan my so openbaar, die Nieuwe Testament. So kom ons eet dan die lichaam van Jesus. En ons maak seker, dat daar geen mens is, wat lichaam is, wat ek iets teenhou. Geen mens. Vader, vergeef hulle. Ek vergeef hulle. Want hulle weet nie wat hulle gedoen het. Ek spreek vry vanoggend. Ek kies vanoggend om niks teen iemand te hou. Ek maak die keuse vanoggend om te sê ek word een met hom. Ek eet sy lichaam om in sy rekord te kom. Ek vraag myself die vraag, wat die rekord het afgespeel, het genesing afgespeel in daar die kruis, ja dit het, het bevrijding afgespeel, ja dit het, het liefde en liefde en liefde afgespeel, ja dit het, so ek kom oor in die rekord van liefde, want dan sou ek al hierdie dinge gedoen het, en ek het nie die liefde nie, is ek niks. En ons neem nou in, een offer, wat sy lichaam is. Drink sy bloed volgend. Ons sê dankie Heere, dat jy my vergeef het. Die ou mens is voorbij, die ou mens is spore, lê op lappies baai. Ek kan nie begin. Ek kan nie begin met jy. Maar jy hou ook die krachtigste wapen, die Gees is real en nou. Die krachtigste wapen, wat elke mag van Satan wat sidder. En dis is Satan, the blood of Jesus, is against you. Jy kan die swaard trek van Godse woord, wat dit jou huisgesin sal beskerm, net soos wat hulle daar die lamse bloed smeer het in hy deerkosijn, en die verderber moes voorbijgaan. Net so gebeur het nou in jou leven. Hiermee breek jy alle siekte toestande in die naam van Jesus. Hiermee breek jy elke liewe vloek in die naam van Jesus. Wat ter aanslag daar ook op jou lewe is,
breek jy nou in Jesus naam. En ons drink sy kind. Ek staan hier, vrygekoop. Vrygekoop, I'm free. In Jesus naam. Waar die Heilige Gees is, daar is daar vryheid. Heilige Gees, kom vul u my. In die naam van Jesus, kom maak my vol, want ek staan in die Nuwe Testament. Ek is die nuwe generasie. Ek sal loop soos Jesus. Ek sal praat soos Jesus. Ek sal kyk soos Jesus. Ek sal gaan doen waarvoor Jesus my gestuur het om te gaan doen. I'm free. In Jesus' name.